Vrydag is tyd vir gebakte, geurige, soete koekies wat by jou tong se papille afloop en vir jou sê, dis naweek. Of amper vakansie. En amper Kersfees. Ja. Maar moet nog nie jou versierings opsit nie asseblief. Jy kan maar. Kan jy 'n koekie op jou Kersboom sit? Jy kan verseker. Die kersie op die koekie. Chef Suza, het Hallo. ons weer 'n lekker erfenisresep. Ja. Ja. So Elsabie het haar ma se resep, ouma Santi of tannie Santi, Schikkerling, dink ek spreek dit reg uit, vir my gestuur. Dit was al 'n rukkie terug het sy vir my 'n paar resepte gestuur, so ek het al van tannie Santi se resepte gemaak en toe gaan ek deur al my goed wat mense vir my stuur, toe kry ek die koekie resep, toe dog ek dink ek gaan net weer daarin delf. Jy weet, dis mos my reëls, dis my show, dis my reëls, ek kan doen wat ek wil. En ek is bly jy het weer Elsabie. daarin gedelf. So Eintlik was hierdie die oorspronklike resep wat Elsabie vir my gestuur het en toe het ek net nie spasie gehad vir dit nie. So ek is bly dat ek dit nou kan doen. Ek hoop ek gaan deur alles gaan, maar dis eintlik 'n baie eenvoudige resep. Ja. Dit is 'n basiese shortbread, as ek dit so kan noem. O. So jy begin met lekker botter of margarien wat ek klop en dan sit jy jou versiersuiker by. Hallo julle. So, sy. dan hierdie gou vir ons klop. En So dan gaan daai is nou net botter en versiersuiker. Ja, hierdie is net botter en versiersuiker. Ja. Dan gaan ek die meel, gaan ek die eier en die sout bygooi en totdat hy net bymekaar kom om 'n sagte deeg te maak. Ja. En dan gaan ek hierdie contraption, ek moes die ding gaan koop het want ek besit nie so ding nie. Wat is dit? Mens noem dit 'n cookie press. O, dis 'n koekiespuiter. Is dit wat mense in Afrikaans Ek weet nie, ek vertaal nou. Vrye Hans hierso. 'n Koekie spuiter sê Wel, jy. jy sit die koekiedeeg hier in en Ja. dan spuit jy die deeg uit en dan maak hy 'n perfekte vorm. Kyk daar, daar is die vormpie. Ja, Miskien ja. is dit meer van 'n, miskien moet ons dit eerder noem 'n deeggeweer. 'n Deeggeweer. Ja, dit kan ook 'n Deeggeweer vir die DGO. Dis sy. So aan, dis hoekom jy vir die show is. Om name te gee vir snaakse Ek sal toerusting. nooit so iets kan uitdink by myself nie. Maar sê eers my, hoekom sê jy daai is 'n basiese shortbread deeg? Hoe verskil dit van 'n gewone koekiedeeg? Jammer vir daai sug, julle. Dis nou weer so ons vraag. Dis nou weer diep hoe hard ek gesug het. Gewoonlik het shortbread baie hoë vetinhoud en nie Goed. so baie suiker nie. Ja, En as baie jy hom- botterig wat hom bros maak, Ja, né? ja. So as jy hom proe, dan sal jy sien hy is, ek wil nie ek kan nie nou jou Hy tande vol verkrummel. koekies kry nie. Ja. Maar ek sal maar So een hierdie vat vir die deeg span. kan jy natuurlik met die hand maak, maar jy moet hom net maak tot hy bymekaar kom en dit moet dan 'n ons my kameramanne. Dit moet 'n lekker sagte deeg word. Och. Sien julle. Okay, cool. Laat ek hierdie ding En hier daar hierdie sit die rou wat noem jy hierdie deegproe. ding? Deeggeweer. In Die deeggeweer. Op die DGO. Och, maar ek moet sê die rou deeg bly maar net vir my lekkerder as die gaar deeg. Ons praat Ek vandag weet, oor ek hoef net dit snaakse vir jou te gee. goed wat jy eet wat ander mense dalk nie van hou nie. Wat se snaakse goed eet jy wat ander mense nie van hou nie? Ek love 'n piesang en spek toastbroodjie. Wow. Ja. Jennifer, dit klink lekker. Né? Nee? Braai, braai jou spek, sit dit op jou toastie met 'n bietjie piesang op. Delicious. En dis internasionale afvaldag. Eet jy afval? Sekere afvalle sal ek eet. Die wat nie afgeval het nie. Ek sal byvoorbeeld lewer eet. Cheeks en natuurlik is beestert is ook considered afval, né? Regtig? Ja. Ek moet sê ek het ook al die wang geëet. Wange is delicious. Dit was baie lekker en ek het al die oog ook geëet. Nee, daar trek ek die lyn. Ek het nou erken hier op nasionale TV, maar dit was in die Kalahari en dit was op die ou Nama manier vir my voorberei met die kop in die sand. Ja, ek bedoel nie my kop nie, die skaap se kop was in die sand gaar gemaak. En toe eet ek sy wangetjie om dankie te sê. Jy sien, ek dink as dit die geval is, dan dink julle nou die Werk daai geweer. Daar's hy. Pomp hom. Jy moet hom reg laai en dan weer herlaai. Daar's hy. Laat ek net hier kyk julle, maar so hierdie dingetjie het ek op die internet gekoop. Ek is seker jou ma of jou ouma het ergens 'n ding In so ding. Anders kan jy jou man se geweer gebruik. Nee, moenie jou man se geweer gebruik nie. Nie vir As hy nie koekies gaan jag nie. Okay, nie maar som nou Laat ek reg nou kry. net hier Jy het al almal van hierdie baie mooi reg gekry. Hier is die bewyse. Maar probeer is die beste geweer. Laat ek net hierso kyk, daar's hy. Ek moes so 'n paar keer net om die deeg aan die gang te kry. Jy moet hom voel ek- inskiet. Right? Ja. Ja. Maar dan sit hy vas en dan haal ek hom net so 'n bietjie uit. Okay, ja, ons gaan nou daar Lag die kom. tegniese Ons ouens gaan vir my. nou Dis daar reg, kom. hele dag gaan nog kom. Kom, ons gaan hom nou reg kry. Kyk, daar kom Ag nee, ietsie uit. julle, wat is nou hier aan die gang? Dis nie nou altyd hoe dit werk op TV. Druk hom net so 'n bietjie van Nee, hierdie. wag, daar's hy, wag. Kom ons kyk. Daar het nou iets ingeskiet. Ingesak. Daar dit lyk of daar Daar's hy. daar kom ietsie Okay, uit. daar's Okay, hy, ons het 'n julle. halwe koekie 'n halwe julle. koekie wat ek aan mekaar Ons gaan gaan nou vasplak. ons gaan nou die res kry. Check. Okay, so toe vra ek vir Elsabie, hoe kry ek nou hierdie hele contraption? Okay, ek gaan nou hierdie ding abandon. Moenie goed op die internet koop nie. Ek is nou moeg. Kyk, daar's hy. O, daar's nog 'n mooie. Daar's hy. Ek gaan hier nou net hier so mooi een kant toe skuif. Ja, kom ons fokus op die TV. vulsel. Ja, so. Hierdie is net gewone botter versiersuiker. Ek het botter en versiersuiker gemeng totdat jy 'n lekker sagte Ja. Ekskuus, dingetjie kry. Ek wou net proe. O, wil jy Jammer. proe? Hierso, moet ek vir jou netjie maak. Asseblief. Daar. Dankie. Proe hom maar. En dan kan jy natuurlik en kyk, hierdie tipe koekies kan jy nou enige as jou geweer wil werk, maar dis omdat ek nou op TV is. Hy gaan nie na net as ons ophou Perfek af, werk. gaan hy perfek Ek gaan vir werk. die mense 'n video maak en op Facebook sit. So jy kan enige tipe shapes gebruik, maar dan sit jy 'n bietjie van hierdie versiersuiker op en dan maak jy hom toe. So baie keer sit hulle 'n kersietjie daar of hulle doop dit in sjokolade of jy kan nou whatever jy wil doen. Wat noem ons hierdie koekies? Ek weet nie, in Engels noem ons dit piped biscuits. Maar Oh ek weet nie, dear. ek weet nie in Afrikaans noem ons dit vakansiekoekies. Ek weet nie eens wat piped in Engels is nie. Hoe gaan ek weet vir jou dit in Afrikaans kan sê? Maar in elk geval, ek dink vakansiekoekies. hierdie is vakansiekoekies. Definitief My ma vakansiekoekies. maak hoeka altyd shortbread as dit vakansie is of as my see toe ry en hierdie is 'n shortbread deeg met die heerlikste versiersuiker tussenin en my kinders sal nou obviously so maak soos 'n Oreo. First you lick, first you twist it. Then you lick it. Nee, maar jy moet hom net so eet. En dit is fantasties. Baie baie dankie Chef Dis 'n Suza vir jou plesier. erfenisresep met of sonder geweer was probeer die beste geweer gewees. Bly ingeskakel vir nog groot ontbyt.